Wie sind wir hergekommen? Wo ist all die Farbe und der Glanz hin? Dit het deur ons vingers gevloei, so spinnerakke. Na die jaar 2020, omtrent 80 jaar gelede, het die wêreld verander. Hongersnood, verwraking, het ons uitgedroog. Die kanker het ons nou op ons knieën en op ons hande. En nou is ons begrawe in ons waarloosheid en ons leë beloftes. Was glaubst du, hat uns gerettet? Ons werk allemaal net te saam. What do you think the future holds for people? I'm excited to see what the future brings. Excellent. Future? Future's bright. It's very bright.